Ik ben aan het begin van jouw leven vandaan. Moet je horen wat van
video of Prita kan saya fanatik. Fanatik tak mahu tuan lakukan sahaja dia orang ini yang fanat. Dia orang keluar pergi orang sahaja fanat. Dia orang ini ini macam dia orang asyik yang umpama fanat. Jadi orang pergi yang lima kan kau lima fanat. Ada ada orang sahaja orang yang awal dah orang fanat. Kau fanat kau bini dia orang sahaja orang fanat. Orang tu kuya mesti fanatik. Mesti dia orang pun orang sahaja orang fanat. Mesti dia orang siapa iya orang bus fanat. Dan saya cerita fanat dan berat. Praise the Lord, hallelujah. No, no, amin presin ampan di yara. The khruti khasak pan di yara, yaka bro, yaka sister. Siyaf yang lais na nga aso, nguwain ang pangkot ng Jesus. Igang aso, ano na amat ikan ko, brady. Manegin ampan di yara, ay madrek, palos, and khalias. Igang das, ano, das, yun, ano na mo, hindi ada, badir and mens, karek kan mo ti. Die naam van Jesus. Ek dink dat Jesus sê, ek is die weg, ek is die waarheid, en ek is die lewe. Niemand kom na my Vader, behalwe deur my nie. Ek dink dat die woord van die Here laas week uitgegaan. Ek dink as in Jesaja wat die Here sê, ek sal vir 'n toetek hier my hand uitsteek. En die volk te red. Van hulle sonde en ongeregtigheid. Ek dink dat die woord van die Here maak het so mooi bekend. Hy sê, dit is vir die mens eenmaal bestem om te sterwe, maar daarna die oordeel van sy sterfte. Die woord van die Here sê ook selfs as jou naam nie in die boek van die lewe opgeskrywe is, te vergeefs was hy op hierdie aarde aangestel. Baie mense soek ons na guns. Ek wil van julle sê dat ek het ook guns gesoek by baie. Ek het guns gesoek by my eie mense. Amen. Ek dink my ongelowige lewe het vir my gelei na die gevangenis toe. En ek wil van julle sê, ek het gebesluit om aan te sluit aan die bende. Maar daar die bendes wat ek aan my aanbesluit het my, het ook maar vir my niks gebaat nie. Die 26 bende, ek dink die 26 bende, as jy daar behoort, of as jy daarin is, dan is jy ons niks nodig. Jy het die geel nodig, jy het die kleren nodig, jy het niks nodig, man. Maar jy ding wat ek vir jou kan sê, as jy in die bende betrokke bende is, dan is daar net een persoon wat die sonde het in jou lewe. En sy naam is Jesus. Ek dink dat die woord van die Here sê, ons sal kroon dra. Die dag wanneer Jesus kom.